allemaal en welkom na 'n nuwe video waar ons vir julle gaan leer. Wat gaan ons vandag leer? Johannes 1 vers 16. Nee, dit is 3 vers 16. Nee, dit is 1 vers 16. Nee, dit is 3, nie 1 nie. Nee, okay, kom ons onderhandel, dan is dit 2 vers 16. Okay, fyn, dis reg. Ons doen Johannes 2 vers 16. Okay. Kom ons doen dit, korrek. So, hoe begin ons? So lief. Dis so lief. Want dis waar jou hart is, dis so lief. Okay, so lief het God. God, ja, God. Maar wanneer doen ons hierdie nou? Eers later. So lief? Nee. So lief. So ja, want dis waar jou hart is. Wat doen julle? Hallo. Ons probeer hulle Johannes 2 vers 16. Dis 3 vers 16. Ek sê mos. 3 vers 16, Johannes 3 vers 16, jylle kan nie die kinders nou gaat hulle Johannes 2 vers 16 soek somewhere, en dan gaan hulle krijg nie. Johannes 2 vers 16. Ons kan dit later gaan ons. Okay, dit is eindelijk baie gepas dat jylle vandag Johannes 3 vers 16 vir hulle wil leer. Want ons het ons gister getrouwd op Palm Sondag. Ja. Dit is wel alles, joh. Ja, dit is wel alles begin het. Maar vandag is eindelijk soos baie belangrijk. Okay, so kom we gaan nou, so dis wat gebeur het nou, jy is nou ingekom by Jerusalem en die aand voor alles begin het hy gaan bid, so dit is nou daar soort te gaan bid hy. Nou hierdie is natuurlijk belangrijk, want ek meen, Jesus was een mens soos ek en jy, so hy het gevoel wat ons voel, al was hy Here, hy het ook gevoel, hy het goed gevoel en ervaar. So hy gaan bid die aand en hy raak bang, want hy weet wat van voorleng, wat hy geweet. En hy gaan bid en hy vra vir Here, Here, as dit u wil is, laat dit nie gebeur nie. Maar as dit u wil is dat ek dit moet doen, dan sal ek dit doen. Ja. Okay. So hier is die Here ding wat aangaan. So voor ons nou kom tot baie nou gekruisig is, kom ons begin by die heel begin. Okay. So die heel begin, want hy het gesê, want so lief het God die wêreld Wereld, stop nie dog. Oor, het is speciaal. Hy is gevonds die vers, wat ek veel gesê het van ons wijs. Wat is hy? Ok, so die vers, 1 Johannes 4 vers 19. Ok, so hier begin die ding nou eindelijk. Jo, begin. Ok. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad. So konijn. Wie het ons gemaakt? God. Ok, speciaal. Ok. So wie is lief vir ons? God! Ja, ok. So hy het ons gemaakt, hy is lief vir ons, hy wil verhouding hê. But there is a problem. What is the problem? Sonde. Oh ja. Wie van julle het al sonde gedoen? Steek jou hand op. Amal steek jou hand op. Amal. Kon hy steek jou hand op? Ok. Julle ook, julle het ook jou hand opsteek. Ons allemaal doen sonde, ons allemaal maak fout, ons allemaal word kwaad, ons allemaal doen dinge. So sonde is een probleem. Probleem wel. Dit is hoekom Jesus aarde te gekom het in die eerste plek. Ja. Want die kruis was die antwoord. Die kruis is die antwoord. So ons het gesê, Jesus het gaan bid en hy het toe aanvaar, nou dis het gebeur. En die aand, die aand voor die tijd, het hy hom gevang. En dis een hele ding wat papa en mama vir jou gaan lees, waar hy was van die een man, na die ander ou, na die ander dude, en op die ou einde, want nu kon ons skuldig vind, want het is die keer gedoen nie. Verstaan jy? Hy het niks gedoen nie. So op die einde, toe is hy geslaan. Ja, en weet julle wat, hy het onrarig hard geslaan. Ja, hy het eindelijk stikkend geslaan. Toe was nogal ons hartseer. Sy lyf was eindelijk stikkend, so hy mis met sy stikkende lyf, hierdie kruis vat en gestap het na waar hy wil kruisig. En onthoud ons het gepraat van, na die dag het ons gepraat van die mens wat hulle kleren gegooi het en palmtakke en gesê het yay en alles. Dankie Boesha. So, en daar toe hy daar kom, toe staan die selfde mense daar en sê kruisig om. Nee. Maar die ding is, Jesus het geweet as 'n baie groter drentjie. Ja, ons arms is nie eers groot genoeg om dit te wys nie. So, hy het verstaan, dit is 'n baie groter prentjie. So, hy het verstaan dat hy moet doen. So, hy het nie gekla nie, hy was nie kwaad nie. Hy het selfs toe hy op die kruis gehang het, gesê,
Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. So groot is Jesus se liefde vir ons. Jy weet, ons maak foute, né? Ons maak foute, ons doen dinge. En dan kom die woorde weer terug aan Jesus. Here, vergewe hulle, want hulle besef nie wat hulle doen nie. So die sonde was 'n probleem. So Jesus sterf aan die kruis. Hy gaan deur al daai seer en al daai eindes en hy sterf aan die kruis. En daar begin die dreekpunt dat vir ons sê, ons kan 'n verhouding hê met die Here. Ons kan direk met die Here praat. Jesus sê self in die Bybel, niemand gaan na die Vader, niemand kan na die Here gaan behalwe deur my nie. So jy kan jou hart gee vir Jesus, jy het 'n verhouding met die Here en alles is daar in die kruis gebeur. Alles. So dit is absoluut amazing. So dit Vrydag is dis 'n hartseer dag. Dis regtig hartseer. Dit is eintlik absoluut awesome. Stem jy saam? Ja. Stem jy saam? Ja, absoluut. So, onthou nou, vandag moet jy gaan sien Johannes 3 vers 16, 3 vers 16. 3 vers 16. Ja, 3 vers 16. So, ons gaan nou sien, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So dit alles is opgesom. Nee, son. Man, dis waar Vrydag gaan. Okay, so voor ons nou gaan, wil ek julle nog een versie wys. Dis al, gee vir ons die laaste vers. Okay. Romeine 5 vers 8, wat sê dit kon nou? Maar God bewys sy liefde vir ons juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. En dit is absoluut, absoluut awesome. So onthou, goeie Vrydag, hierdie Vrydag, dis het gebeur het, Jesus sterf aan die kruis vir jou sonde, want hy is lief vir jou en moet dit nie vergeet nie. Gaan julle dit vergeet? Nee. Awesome. Ons sien julle weer later. Bye. Nee, dog. Rochelle, wys nou. Rochelle, wys gou vir ons die vers wat ek vir jou gewys het. Okay. Continuar leer, kom ek kom terug. Hey, het loop vir môre. Okay. Alraai,